Hallo my mensies, dis die Kaapse Aussie meisie. Ek is nou op 'n walkie naby waar ek woon. Dis is St. George's Basin. Ek gedink ek gaan so 'n nice plek wees om my eerste video vir julle te maak. So ek het in die Elsies groot geraak. Daar is in die Kaap in Suid-Afrika en ek het in 2010 kom Australië toe. Ek het begin in Canberra, te baie koue stad is. En dan Newcastle. Mense sê is 'n klein bietjie soos die Kaap. Ek dink is regtig dieselfde nie, but not a bad place. En Moree toe getrek in die middel van die woestyn is. Van Moree af weer terug Sydney toe. En van daar tot Definition Haven. En as julle wonder hoekom ek so baie getrek het, obviously as jy in 'n ander country na toe trek as 'n migrant, jy moet maar van vooraf begin met jou carrière. Ja, so obviously jy moet begin either in die rural dorpies of in junk jobbies wat niemand anders wil doen nie. So vir my was die workers compensation wat ek gedoen het in Canberra om experience op te tel. Nadat ek gebranch het in mental health. Nie baie mense wil eintlik in mental health werk nie. Maar vir my was dit 'n baie rewarding experience. En ek het in Moree gaan werk wat 'n regional town is. Obviously daar's nog nie, soos as jy Cinnamon wil toe gaan, dan moet jy ure na Narrabri toe. Daar is eintlik malls in Moree nie, as in klein winkeltjies. As jy nou regtig wil uitgaan na restaurant toe, is seker maar net McDonald's wat op is in die ander regtig, en dan is daar die pubs, maar ja, in klein dorpies wil jy net te veel in die pubs en rond hang. Ja, so ek het moes baie rondgetrek het dat ek experience kan gain. En obviously in Australia moet jy deposit het as jy moet rent. En dan as jy nou die exchange rate obviously van die years is altyd 10 rand to the dollar. So wat ek ook kan gebring het was nie baie nie. En dan moet jy obviously kan spaar dat jy eerste kar kan koop en furniture en bla bla bla. En as jy op jou eie is, dan maak dit moeiliker, want jy kan nie expenses share nie. So ja, but ek is nou al die langste in die Shorehaven. En ek fokus dit is soos vir my voel dit baie soos ek Kaap. Toe ek terugkom Australië toe na 2017, het ek Queensland ook toe getrek. Maar sjoe, is bietjie te warm daar gewees. Baie humid weather, soos in die Durban by my suster. Ja, ek sê altyd vir mense, ek het nog nooit gesweet in my voete nie, maar in Queensland het ek gesweet in my voete. En die plek is disgusting nie warm. Soms dink ek oorweeg ek om terug te trek, want het is baie goedkoper om daar te bly. Property is meer affordable. Obviously, ja, moet jy consider whether your system can tolerate the heat. En obviously moet jy either na by die C1 of baie goeie air conditioning in jou hele huis net. Ek was terug in die Kaap, ja, 2017. Ek het originally oorgekom, want my pa was siek geweest en ek wou hier kom werk om geld huis te stuur vir sy care. En pa is oorlede in 2022 en ek het toe aangebly. And just as a correction, my pa is oorlede in 2012. Not 2022. Ek wou ook 'n kultuur ervaar en bietjie travel. So dat was ook een van my initial reasons vir hoekom Australië toe. Ek dink miskien sal mense interested wees om te weet wat
aan die ander kant van die wêreld aangaan en wat iemand wat van die Kaap afkom op 'n day-to-day basis die kan doen om te survive and whatever. Be kind with your judgments, please, because my net means obviously my videos gaan nou nie super professional wees nie. Ek het nog nie al die regte gear nie, dis nou saam met my phone wat ek doen. En ek is nou nie iemand wat al van gimmicks en whatever nie. En ek apologize in advance, my stem soms kan bietjie annoying of childish klink op video. Meeste van die tyd gaan ek nou nie my gesig en nie goed is. Wil julle my kan sien wat ek sien om my en die obvious van my experience. Het gaan nie eintlik om my as 'n persoon nie, but more the experiences. Ja, en ek gaan nou nie unfortunately always kan comment op julle comments nie, want ek werk nog voltyds as 'n arbeidsterapeut en omdat ek vir myself werk, moet ek naweek ook om admin doen. So, ek sal my best probeer, but bietjie geduld asseblief. Ja, obviously as julle questions dat ek sal probeer om bietjie broad te wees om te verduidelik hoe systems en goedes die kan werk. Everyone has different experiences and obviously ek het op my eie hiertoe gekom. En my lang tyd gevat om myself financially to establish, and even so, sukkel mense nog steeds van die cost of living is quite duur die kant. Yeah, but I guess we can get into a bit more detail at another time. Yeah, so welcome to my channel and looking forward to sharing heaps with you.